Dit was lekkerder as wat gisterand 12 uur gebeur het toe ons die bokke gekyk het. Allele groen. Of sal ek sê, alles is groen? Ja, lekker. Net 'n handjie vol van ons verstaan daai ene, want nie almal het wakker gebly nie. Maar was lekker geweest. Dis lekker om julle te sien, gaan dit goed? Julle lyk goed. Julle is nog steeds baie mooi. Ja, so dit is weer lekker. Dit voel of ons 'n maand laas hier so in die gemeente was. Ons was bietjie uit gewees. Ek het bietjie ook teruggegaan. Ek het my 25 jaar reunie gehad en gepreek laat dit klap. En dit was lekker en toe daarna was ons in Gansbaai. Volgende week is ek en Hardes in Wenda. Dit gaan interessant wees. Hulle het gesê it's very rural. So ons sal vuurtjies moet saamvat, Hardes, vir die long drops. En ja, hy laat dit alles, vuurtjies wat brand, laat alles beter ruik. Dis 'n geheim as jy op uitreik gaan. Onthou jou tandeborsel en vuurtjies. Dit is so belangrik. Maar dit is 'n voorreg om julle vandag te bedien en as ons enige besoekers het, baie welkom. Ons hoop julle geniet julle tyd saam met ons. Dit is 'n vreugde om julle te sien en die Here is besig om 'n ding te doen, nie net hier nie, maar reg oor die wêreld is die Here besig om te beweeg. En so ons is dankbaar. Selfs gister by 'n begrafnis, man, ek was opgewonde toe die ou begin bedien en ek love wat hy sê en God is moving, so is lekker. Ons is nou in 'n seisoen waar dit is 'n aanloop tot Kersfees en waar ons Jesus vier en seëvier die geboorte van God. Ag nee, maar God wat mens geword het, né? En so ons vat daardie geleentheid. Ons weet dit is nie die dag nie. Ons weet dit is ook nie die seisoen waarin Jesus gebore is nie, maar ons ontvang die geleentheid om Christus te verheerlik. Maak as die wêreld vir ons 'n pinkie gee in hierdie tyd, vat ons die hand. En ons sal Christus verheerlik en ons sal oor hom getuig en ons sal sy naam groot maak en daarom het ek dit goed gedink om 'n reeks te doen bietjie oor wie Jesus sê hy is en wat hy gesê het. So ons gaan net na 4, hy het 7 goeders gesê, maar ons gaan net na 4 van dit wat hy gesê het, ek is, oomblikke te kyk en die eerste ding of een van dit wat hy gesê het is ek is die goeie herder en so vandag gesels ons bietjie oor die goeie herder. Nou een ding van Jesus wat baie opvallend is wanneer hy gepraat het jy hom of lief gehad en jy het voor hom neergebuig of jy wou hom met 'n klip gooi. Dit is die twee kampe, dit is die twee plekke. So jy was of het jy gelowig weggestap of jy het in ongeloof so kwaad geraak dat jy ontplof het vir dit wat hy sê. Daar was nie 'n middelweg hier, daar was nie 'n iemand wat op die draad gesit het nie. So jy was of het jy hom embrace en sy hande gesoen en by sy voete neergeval en gesê, Heer, red my of help my ongeloof of jy het iets gedoen. Ander kere dan sien jy hulle wil hom net die hele tyd steenig en hulle wil vir hom doodmaak en ek wil net hierdie ding sê, ek besef toe weer hierdie week wat 'n voorreg dit is vir ons om nie in daardie tyd te moes lewe nie. Net by the way, want almal van ons sê, yes, as ek net daar kon gewees het en gesien het wat hulle gesien het, as ek net daar was, jy sou heel waarskynlik 'n klippie wou optel. Just saying, jy is so nice as wat jy dink nie. Ons is sondige, vuil, skuim van die aarde. En ons is kwaad en ons as iemand jou knoppie druk, dan raak ek kwaad, want ek het vanoggend gesien toe daar iemand die robot geskiep het of nie vir jou geleentheid gegee het nie. Ons raak vinnig kwaad. En so die rede hoekom baie van die ouens so ontsteld was is want Jesus het nie net mooi gedagtes bedien nie. Hy het nie net goeders bedien wat jou ego gestreel het en jou die hele tyd vertel het hoe nice en wonderlik jy is nie. Nee, hy het ook die inspirerende stories altyd vertel wat mense daar stap af weg en sê, yes, nou is ek lus vir die lewe nie. Nee, hy het dit nie gedoen nie. Hy het baie keer het hy goddelike verklaringe gemaak oor wie hy is en wie ons is as die mens en hy kom openbaar hoe desperaat ons hom nodig het en ons het dit ook nie gelyk nie. Ons sien dit. Die mense het dit nie gelyk nie. Moenie vir my sê ek sê vir jou jy is soos ek sê is. Ek is nie so nie. Ek is Abraham se laaitjie man, né? Ek sê jy is nie.
Hoe sê jy vir my? Ek sê, Jood! Nee! Geen nie om wat jy dink jy is nie. Jy is nie. En so ons gaan bietjie kyk net vir 'n oomblik, want sien, onthou hierdie ding, die Bybel is 'n spieël. En die verhale en die stories openbaar iets van ons wat werk nodig het. En ons het hulp nodig. En so ons gaan bietjie kyk. Johannes hoofstuk 10 vers 11 kom die Here en hy sê, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe vir sy skape neer. Nou dit klink nie so erg nie. Dit klink nie so die reaksie van die mense deur dit wat hy hier gesê het is mos come on guys. Hoekom is al hierdie geweldige opstand teenoor God toe hy hierdie ding sê? Nou moet jy verstaan, ons moet eers 'n bietjie konteks gaan kry. So Esegiel 34 vers 1. En ek lees dit in Engels sodat ons dit ook net beter kan verstaan, want het jy al gedink aan as ek sê let's go, dan ja, ons weet presies let's go. As ek sê kom ons gaan. So hierdie is 'n let's go moment. Okay? Hy klink net beter in Engels. Okay. So I see, the word of the Lord came to me, son of man, prophesy against the shepherds of Israel. Sure. Moeilikheid, rooi ligte, pas op. Gevaar, inkusitse. Pas op. The word of the Lord came to me, son of man, prophesy against the shepherds of Israel. Prophesy and say to them, this is what the sovereign Lord says. Woe to you shepherds of Israel, who only take care of themselves. Should not the shepherds take care of the flock? You eat the curds, clothe yourselves in wool, and slaughter the choicest animals. But you do not take care of the flock. You have not strengthened the weak, or healed the sick, or bound up the injured. You have not brought back the strays, or searched for the lost. You have ruled them harshly and brutally. Verse 10. This is what the sovereign Lord says. I am against the shepherds and will hold them accountable for my flock. I will remove them from tending the flock so that the shepherds can no longer feed themselves. I will rescue my flock from their mouths, and it will no longer be food for them. Verse 11. For this is what the sovereign Lord says. I myself. So hierdie is so belangrik. Want hierdie is 'n goddelike eed wat die Here maak. Okay? Hy dis in Afrikaans sê ek self sal. Dis powerful, né? I myself will search for my sheep and look after them. As a shepherd look after his scattered flock when he is with them, so will I look after my sheep. I will rescue them from all the places where they were scattered on the day of clouds and darkness. On a day of cloud and darkness beteken daar is judgment in Israel. Die ouens het gesondig as gevolg van hierdie selfsugtige, selfgesentreerde leiers. Kom Israel op 'n plek waar hulle in sonde val. Hulle aanbid nie God soos hulle moet nie. Hulle is nie so toegewy aan die Here soos wat hulle veronderstel is om te wees nie. Hulle het sy lering vergeet, een kant toe gestoot. Hulle het begin doen wat hulle wil doen, soos hulle dit wil hê, wanneer hulle dit wil hê, en hulle het God heeltemal geïgnoreer. En dit beteken dat hulle is in ballingskap. Daar is judgment in die land. Dit is goddeloos en hulle is onder die leierskap, onder die gesag van 'n heidense mag of volk. En so ons kan dit vandag ook sien dat daar is nog steeds hierdie judgment op die aarde, waar sonde raak groter en sterker. Die evil wat daar is raak eviler, en dit is alles deel van die judgment op die aarde op hierdie stadium. En daarom is dit so belangrik dat ek en jy in Christus is, want sien, niemand kry nou wat hy verdien nie. Niemand word nou geoordeel nie. Die oordelingsdag kom nog. En net dies wat in Christus is, sal genade ontvang, want die Bybel sê, en die wraak van die Here is uitgegiet op sy seun, Jesus Christus.
So vir ons as gelowiges beteken dit ons gaan nie in daardie oomblik daardie tipe oordeel ontvang nie, maar ons gaan 'n beloning kry. Ons werke gaan getoets word deur vuur. Dit wat eg is, dit wat opreg is, dit wat gebou is met edelgesteentes gaan bly staan en dit wat afbrand. Jy gaan gered wees asof jy nou net die laaste persoon is wat van die hel afgepluk is. Jy gaan gered wees. Maar daar is nog steeds 'n hiërargie, beloning vir mense in die ewigheid. En so, daarom is dit so belangrik dat ons verseker weet dat ons aan Christus alleen kleef vir saligmaking en verlossing, want dit is wie hy is. Nou hierso is 'n interessante ding, so hierso kom Jesus. En hierso kan ek net hierdie ding sê, dit is Yahweh wat nou praat in Esegiel 34. So daarso is 'n beweging, 'n sterk beweging wat nou in die kerke begin ontstaan en veral onder Suid-Afrikaanse Afrikaners. En hierdie ding kom van Namibië, kom hy en hy het oorgespoel hier na ons toe en hierso by in ons in die Kaap is dit nou besig om te gebeur dat ons nie meer, jy mag nie meer Jesus sê nie, jy moet nou net sê Yahweh. En daar's ouens wat groot paragrawe op Facebook skryf van hoekom hulle nie Jesus aanbid nie en hulle sal vir ons ook sê, man, aanbid jy maar vir jou Jesus, ek bid vir Yahweh. En so kom hulle en hulle veroorsaak baie ontsteltenis en hulle maak mense baie de mekaar want mag ek nie nou sê Jesus nie, moet ek nou net sê Yahweh en dit is nou net dit Yahweh voor en Yahweh agter en Jesus is nou 'n taboe naam en al daai goeders. Kom ek sê gou-gou vir jou hierdie ding dat Jesus is die goddelike persoonlikheid of personifikasie van Yahweh. En dit is nog steeds so dat as jy die seun verwerp, dan verwerp jy die Vader. Ons aanbid 'n drie-enige God. Vader, Seun, Heilige Gees. En alhoewel dit Yahweh is wat praat, kom hy en hy openbaar homself aan die mens as Jesus. Maar hy sê, ek wat Jesus is Yahweh. So daar's niks fout om in die naam van Jesus te bid of te aanbid nie, want hy is Yahweh. Goed? So nou moet jy verstaan, hier kom hierdie skrynwerker. Hierdie houtwerker, hierdie messelaar, hier kom hy. Onthou, dit is die titels van die Here, dit is wat hy gedoen het. Dit was sy beroep gewees. Hy was in Engels gebruik hulle die ou woord mason. Hy is nie 'n Freemason nie. Messelaar, as dit. Messelaar, skrynwerker, werk met sy hande. Messelaar, mason. Maak goed reg, kan goed bou, kan goed afbreek en mooier maak. Dis was sy beroep van Josef. Dis wat Josef gedoen het. So nou kom Jesus en hy kom en hy sê die oorspronklike teks sê ek is die herder wat goed is. Nee, dit is wat hy eintlik gesê het. Hy het gesê ek is die herder wat goed is. En onmiddellik ken hierdie leraars, hy is besig om te sê, hy gebruik Yahweh se naam. Jy mag nie God Almagtig se naam gebruik nie. Jou blasphemer. Jou skurk, jou boelie, jou boef. Wie is jy dat jy die heilige naam van God gebruik? Jy mag nie sy naam sê nie. En jy is 'n ambagsman. Wie dink jy is jy? Ou van Nasaret? Want dit is wat hy sê. Ek, Jesus van Nasaret, is Yahweh. So jy moet verstaan, dit is soos om te sê, hier kry ons 'n Facebook post. 'n hele 15 minute videoetjie van 'n ou van Mitchells Plains wat kom sê hy's Yahweh. Dis nou ons tyd.
Wat gaan jy dink gaan hy wat is ek ry boerom met my Fortuner. Nee, jy sê mos nee, as ek maar net daar was. As ek net daar was. Ek beloof vir jou, ek sou by sy voete neergeval het. Ek sou hom aanbid het, geloof en geprys. Jy lieg. Jy sou hom gestamp het. Jy sou hom op die South Africa's Most Wanted gesit het. Jy sou Mitchellsplein toe gegaan het om seer te maak. Luister, jy beter dit nou stop, hoor. Jy's besig met lelike goed. Jou blasphemer. Ons sou dit gedoen het. Ons sou gesê het, polisieman, Bopa, vat hom Tjukie toe. Né? Gooi die sleutel weg. Begin 'n selfbediening, né? Dis wat ons sou gedoen het, julle. So hierdie ouens, die manier hoe hulle optree is hoe ek en jy sou opgetree het. Want hy offend, sy woorde skei nog steeds vandag mense. Of jy gaan gelowig wegstap, of jy gaan kwaad raak en ongelowig raak en jy gaan elke rede vind om nie te luister wat hy sê nie. So jy moet verstaan, hierdie ouens reageer soos wat ek en jy sou reageer het. Hy kom en hy bring verdeeldheid. Hy skei mense van mekaar. Hy het dan gesê, ek kom om families op te breek. Pa teen seun, dogter teen ma. Ek bring skeiding, want jy gaan mense kry wat glo, en jy gaan mense kry wat sê, absurd, dit kan nie wees, hy is van Mitchellsplein. Nou, hoekom het hulle ook nog kwaad geraak? Want sien, Jesus het hulle al vir 'n rukkie nou al opgewerk, hy is soos, nie bang nie. In Johannes hoofstuk 8 lees jy 'n gedeelte en hy klink so, hy sê, if God were your father, nou luister mooi, net voor hierdie gedeelte, is daar 'n klomp verse wat wys en sê dat, wow, hierdie Jode het begin glo. Hulle het begin glo. En dan nog steeds kom Jesus met die hamer en hy bring die woord en hy sê, if you were of your father, verwysing na die Jode, en dit was my ervaring gewees toe ons nou in Israel was. If God was or were your father, you would love me. Dit was my ervaring, dit is al waaraan ek kan dink toe ek daar in Israel was. As julle werklik God die Vader lief het, en hom aanbid, dan sou julle vir Jesus ontvang het. Punt klaar. Daar is nie 'n middelweg nie, daar is nie 'n spesiale genade vir die Jode, as wat daar is vir die heidene nie. En julle gaan nou sê nie hoekom. Ons is nou in dieselfde kamp. En almal moet, of daar's net een manier hoe jy gered gaan word. En dit is deur geloof in Jesus Christus alleen. Ek is die weg, die waarheid en die. Daar's nie 'n ander manier nie. Daar's nie 'n ander offer nie. Daar's niks. Daar's een manier. So nou kom hy en hy sê, If God were your father, you would love me, for I have come from God. I have not come on my own. God sent me. Why is this language not clear to you? Because you are unable to hear what I say. You belong to your father, the devil. And you want to carry out your father's desires. He was a murderer from the beginning, not holding to the truth, for there is no truth in him. Sy waarheid, sy woord, bring huichelary in die lig. Wanneer Jesus waarheid praat, dan kom daar die hypocrites, dan staan hulle uit so seer oë. En hulle staan uit en hulle raak kwaad, want hoe meer hierdie man begin gesels, hoe meer is ek skuldig. En hoe meer skuldig ek raak, hoe meer kwaad raak ek, want hy sê 'n klomp goeders wat die waarheid is, en as die mense dit begin hoor, en hierdie mense begin dit glo, want ons is die leraars, ons is die herders aangestel oor Israel, en ons het ons plek en ons gesag en ons mag, en ons het ons plekkies daarvoor in die sinagoge
hoog is, en ons het ons mooi huisies daar so op die bergie, en ons het al hierdie dinge wat vir ons is, en hoe meer hierdie ou vir ons sê, ons is soos wit gepleisterde grafte, en hoe meer hierdie ou vir ons sê, ons is die wolwe wat gekom het om die skape te verslind, dan hoe meer hierdie ouens dit hoor, hoe meer raak dinge gevaarlik vir ons, want hy's nie net besig om lelike goed te sê nie, hy's besig om te openbaar hoe sleg ons werklik is, en as die mense dit gaan begin hoor, dan gaan ons gesagposisies verloor, ons gaan ons inkomste verloor, dis moeilikheid, life as we know it is going to end. So hulle is bedreig deur hom. Maar luister mooi, hy bedreig nie hulle teologie nie. Hy bedreig net gesag en gerief en inkomste en selfgeregtigheid. Hy bedreig hulle invloed op die nasie. En sien hierso weer eens, is dit 'n openbaring vir my en jou, dat die evangelie is 'n spieël. Onthou, wat doen die spieël? Die spieël is hier, is daar en is in plek, sodat ek goeders kan regmaak wat nie in plek is nie. Die evangelie is daar sodat ons kan lees en dat ons kan verbeter en verbeteringe bring. Dit bring slegte en goed uit plek en hy bring ons weer in plek. En so hierdie gedeelte spreek ons hipokrisie aan. Ons heigelary, bring dit in die lig, want ons is presies soos hierdie ouens. Baie van ons, die klippe val op dieselfde plekke, en dit ontstel ons, en dit maak ons kwaad, want sien ons lewe, in areas van ons lewe, is daar areas en plekke waar ons nie bekeer het nie, en ons leef nie in die volheid van wat Christus vir ons het nie. Hulle blindheid het nie gekom omdat hulle fisies blind was nie, hierdie blindheid om te herken wie hy is as gevolg van immoral of morele uitdagings. Hulle het morele uitdagings in hulle lewens, daar is goeders waaraan hulle kleef, en goeders wat vir hulle belangrik is, en hulle is witgepleisterde grafte. Dit lyk mooi aan die buitekant, maar dit is vrot aan die binnekant, en die goeders wat vrot is aan die binnekant, is die goeders wat Christus aanspreek, maar hulle verwerp hom, en hulle verwerp sy woord, want hierdie goeders is vir my belangrik, en daarom maak hulle oë blind, en ons sien uit Handelinge hoofstuk 7 vers 51, hoe belangrik dit is, dat ons nie net ons harte besny nie, maar ons ore ook besny, want skielik is hulle doof vir alles wat die Here, vir alles wat die Here sê, en hulle is ongewillig om Jesus se woord te aanvaar, want sien sy woord bedien hy op so 'n manier dat dit vereis bekering en onderwerping. Dit vereis dit van ons. Nou die ongewilligheid om Jesus te glo as Fariseërs was nie 'n lack of evidence nie, die bewyse was daarso. Die bewyse is daarso. Maar hulle kan dit, hulle vermy dit. Sien, op 'n stadium kom hulle uit Johannes hoofstuk 8 uit. En Jesus het nou net vir hulle gesê, julle wil my so graag doodmaak. Is nie. Ja, julle is van julle pa, die duiwel. Hy wil doodmaak, van die begin af, daar's geen waarheid in hom nie. Hy sê, ek sal jou sommer. En dan sê dit Bybel, en Jesus verdwyn tussen die skare. Hy verdwyn, gone. Maar soos dit nou wil, is daar 'n blinde man in die crowd. En hy kan homself nie stop nie. En hy genees die blinde man, en die blinde man gaan te kere. Wow, kan sien! Crowd mob spotlight. Hier het hulle hom weer. Hier het hulle vir Jesus, en hulle sê, hey, you see? En in steede van hom op hulle knieë te val en hom te aanbid, maak daardie wat 'n openbaring is. Daai tekens en daardie wonders was om 'n openbaring te bring aan wie hy is om eintlik sy woorde te ondersteun. En hulle kan dit nie ontvang nie. Want daardie morele uitdagings verhoed en verhinder hulle om
knie te buig, om hom te ontvang, om hom te kan aanbid, want dit is wat hulle moes gedoen het, toe die waarheid geopenbaar is. Nie net deur die woorde wat hy sê nie, maar ook geondersteun word en bevestig word deur die tekens en die wonders. Toe was dit daai morele dinge wat hulle verhoed het om werklik te sien wie hy is. En weet jy hoeveel van ons sit met morele uitdagings vandag? En daarom is daar nie oorgawe en toewyding en lof en aanbidding nie. Want jy sit met 'n hart wat ander goeters liefhet. Daarom voel jy jouself en bevind jy jouself op 'n plek waar jy voel jy's ver verwyder van hom. Daarom is dit asof jy bid en jy bid teen die dak. Daarom is dit dat jy partykeer voel, maar ek voel nie eens sy teenwoordigheid nie. Ek weet nie eens wat is my purpose nie, I don't know. Morele challenges en uitdagings. Dit is die rede hoekom hulle nie bereidwillig was om te buig toe hulle die waarheid sien in vervulling kom nie. Dit is daai selfsugtige hart. Daai ywer na meer gesag, meer goedjies, meer dietjies, meer daadjies. En hoe groter daardie begeertes raak, hoe minder van God soek ons werklik. Al sê ons, ek soek meer van nie. Dis nie die kreet van jou hart nie. Sien, toe Jesus kom en hy sê, ek is die herder wat goed is. Goed beteken kalos. Hy's 'n kalosherder. Wat beteken dit? Dit beteken hy's 'n uitmuntende, 'n volmaakte, 'n glorieryke God of herder. Een wie se aksies gebore is uit heiligheid, regverdigheid en liefde. En wanneer hy sê hy is die goeie herder, dan bedoel hy dit dat my intensies teenoor jou was goed, regverdig en liefde. Maar hoe kom ons op 'n plek waar ons na hom kyk en sê, jy is onregverdig, jy is hostile, jy stoot aan, jy maak my kwaad. Morele uitdagings. Die kruis openbaar en is so mooi. Die herder het op 'n stadium die lam geword, wat die perfekte offer was vir sonde, en ons weet dit. En kyk hoe mooi is hierdie Jesaja 53 vers 6. Hy sê, ons almal het gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het die ongeregtigheid van ons almal op hom laat neerkom. Hy het gekom om sy lewe neer te lê. Hy sterf nie as 'n ongelukkige slagoffer wat toevallig of ongelukkig op 'n plek beland het waar hy nie kon uitkom nie. Nee, hy kom lê sy lewe neer. Hy sterf as 'n vrywillige plaasvervanger vir ons sondes. En die kruis is die plek waar God se geregtigheid en God se liefde mekaar ontmoet. Die kruis is ook die sigbare bewys van die plek waar ons sonde, skuld en sy verbondsliefde by mekaar kom. It's beautiful. En hy ken ons intiem. Hy ken elke vrees, elke teleurstelling, elke wond, elke swak plek, maar hy bly nog steeds lief vir ons. En dit is die voordeel wat ons as Christene en gelowiges het. Dit is nie 'n voordeel wat 'n ongelowige het nie. Hierdie verbondsliefde is slegs vir dies wat in Christus glo, wat in Christus lewe en beweeg en hulle lewe lei. Dit is net 'n belofte vir hulle wat Christus bely, maar ook in hulle harte gedraai het in geloof teenoor 'n plek waar hulle nou op 'n plek van geregtigheid staan. Dit is net vir hulle. Dit is nie vir die ongelowige nie, dit is vir niemand anders nie, dit is beskikbaar, en hy bied dit aan.
maar die deelname om dit te drink en te proe en te eet en te ontvang en uit te leef, om dit te ervaar, want ek en jy is skuldig daaraan, dat ons herhaaldelik elke week kom ons en ons bely dieselfde sonde, oor en vir jare doen ons dit, want vir jare terug het jy gesê, ek het 'n greep op hierdie sonde, ek kan hierdie ding uitsorteer en uitwis enige tyd, wanneer ek wil, dit is in my beheer, en dit is nog steeds vandag daar, jy het hulp nodig. Daar's net een iemand wat jou sondige natuur en hart kan verander, en dit is Jesus. Daar is net een manier hoe jy jou hart teenoor God kan verander, en jy moet begin by Jesus. Daar's net een manier hoe ons jou kan transformeer in iets wat jy nie op jou eie kan wees nie, en dit is net deur Jesus. Want Jesus is Yahweh. En hy het gesê, ek sal jou kom haal. En ek sal jou herder wees. En ek sal die verlore gaan haal. En ek sal met hulle wees. En ek sal hulle beskerm, want jy kry daar die huurlinge, daar die herders wat aangestel is deur iemand wat ryk is. Maar wanneer die wolf van die nag gekom het, dan kom hulle net soos, oh sorry chom, daar was 'n wolf gewees, hy. En hy het gechow gestraat, my broer. Hy het gechow. Ek het probeer. Wat het jy gedoen? Ek het 'n klip gegooi. En daai wolf het net gesê, "Hoe's dit, bra?" Hy het gesê, "Ou, ek sê." Hulle sal nie hulle lewens neerlê nie. Terwyl hierdie herder wat goed is sê, "Ek kom om my lewe neer te lê." Sien, ons as Christene en gelowiges, ons stryd tot die dag wanneer ons sterf, is 'n stryd tussen die vlees en die gees. Maar hierso is daar die verbondsliefde. Ek, die herder wat goed is, sal nie toelaat dat jy, my kind, verlore gaan nie. Jete. Hy red nie net om te vergewe nie, maar om te verander. Om die liefde vir sonde te breek en om ons in heiligheid te vorm. Dit is sy plan. Dit is sy mandaat. Hy doen dit van die Ou Testament af en hy sal dit vandag nog aanhou doen. Hy het jou gered omdat jy verlore was, omdat jy jouself nie kon help nie. Hy het gered om jou te vergewe, sodat hy jou kan versoen met die Vader, sodat jy 'n kind, aangenome kind van die Here kan wees, wat kan uitroep, Abba Vader, as gevolg van hierdie Gees wat jou aangeneem het. Maar hy kom om jou te verander. Ons verstaan repentance, dit is ons leefstyl, dit is hoe ons rol, dit is wat ons doen. Ons bely, draai ons rug op sonde en ons wandel in geregtigheid en ons het die lig lief. Maar party daar lyk dit vir ons of ons die duisternis meer lief het as die lig. En die rede hoekom mense vandag nog, kinders van die Here wat vandag nog hulle harte verhard, hier is die bottom line. Jy het nog steeds sonde meer lief as vir heiligheid. En totdat jy nie sien hoe sleg sonde is en wat dit aan ons Jesus gedoen het nie, sal jy altyd gryp na sonde. Maar wanneer jy kyk na die kruis, totdat jy daardie openbaring kry en sien hoe vuil dit is, hoe gewelddadig dit is teenoor ons heilige God, hoe dit wil afbreek, en kyk net in die samelewing, kyk net om jou, kyk die hartseer, kyk die verdriet, kyk die depressie. Het jy geweet in die boek van Deuteronomie sê dit daarso, sê die Here vir sy volk, hy sê as julle doen wat ek julle vra, sal daar geen arme mense onder julle wees nie. As julle doen wat ek vra, sal daar geen arme mense onder julle wees nie. Kyk hoe arm is daar om ons. Doen ons wat hy vra. Doen ons wat hy vra. Want my opinie is nie. Kyk hoe arm is mense in gees.
in waarheid en fisies. Arm, as ons net kan doen wat hy vra, gaan ons wêreld baie anders te lyk. Laat ons nou nie die generasie wees wat gemors toelaat nie. Let us become a part of the solving the problems. If you're not part of the solution, you're part of the problem. Sien, want ons sit vandag met mense in kerke, wat verkies om 'n maklike evangelie te verkondig. Ons het 'n evangelie sonder bekering, wat nie heiligheid vereis nie, wat nie repentance vereis nie. En daar's mense wat dit love, hulle love. Daar's mense wat Christus soek sonder 'n kruis. Moenie my vertel ek moet opoffer en ongemaklik wees en jy moet asseblief dan nie Filippense lees nie. Okay, wag. Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Kom maar, moenie net die Bybel lees dan nie. As jy wil gemaklik wees, want net daai kort boekie Filippense challenge vir jou, so hy buig jou, hy breek jou. Hy maak so, en Paulus het mense, miskien moet ek Filippense doen. Klein kort boekie. Ja, nee, kom doen hom Henry, daar's niks nie. Gaan lees hom hierdie week. Jy gaan lees daar sodat daar's ouens wat bang is. Hulle is bang wat gaan gebeur met die mense as hulle doodgaan. Dat hulle self na die plek van geweldige ongemak plaas ter wille sodat iemand anderste se geloof en in sy geloof nie sal struikel nie. Hierdie ouens het hulle lewens neergelê vir ander mense, want hulle het geweet dat hulle beloning kom van om ander mense te dien, nie hulle eie begeertes of behoeftes nie. Maak met my wat jy wil, maar ek gaan sorg dat jou geloof nie struikel nie, dat jy nie hoop in God verloor nie. Al val my wiele af, I will make sure you're okay. Hierso is ons soos broer, dit raak moeilik, sorry chom, daar moet daar sal iemand anders wees. As ons net doen wat die Here van ons vra, dan gaan ons wêreld heeltemal anders te lyk. Wat het die herder kom doen? Hy bied verlossing aan. Daar is geen ander deur nie. Geen godsdiens, geen verdienste, geen ritueel, geen fees, geen ander offer nie, slegs die bloedbevlekte poort van genade wie Jesus Christus is. Dis die enigste deur deur wie ons moet stap. Hy bied aan sekuriteit. Hy sê hierdie ding in Johannes 10 vers 27, my skape luister na my stem, en ek ken hulle, en hulle volg my, en ek gee hulle die ewige lewe, en hulle sal nooit verlore gaan nie, en niemand sal hulle uit my hand kan ruk nie. Sekuriteit, dis nie jou greep op die herder nie, dis die herder se greep op jou, want wat se greep het 'n skapie? Dit gaan oor sy greep op jou. Sekuriteit van die Christen berus nie op die skaap se wisselvallige en swak greep op die herder nie, maar op die herder se onwrikbare, vasberade, goddelike greep op die skapie. Dis mooi Afrikaans. Die derde ding, hy bied vervulling aan. Hy sê, ek het gekom, Johannes 10:10, dat julle lewe kan hê en dit in oorvloed. As ons net kan luister, sal jy oorvloedige lewe ervaar. Breek tog nou met sonde en die bedrog en leuns wat dit versprei. Wat doen hy nog? Hy het gekom om jou rus te gee. Hy het gekom om daardie werke om perfek te wees van jou af te haal, want hy was perfek in ons plek. Maar nou dat ons gered is,
Laat ons net hierdie 2 gebooie vervul en ons sal al die gebooie vervul. Wees lief vir die Here jou God met jou hele krag, verstand. En wees lief vir jou naaste, soos wat jy jouself lief het. Want onthou, hy leer ons nie om homself lief te hê nie. Hy sê, yes, jy het jouself lief. Met daai selfde liefde wat jy jouself lief het, het ek vir ander mense lief. Dis wat hy eintlik sê. As ons net daardie 2 goed kan fokus en doen, dan gaan jy heeltemal iets anders te beleef as wat jy ooit tot nou toe beleef het. En jou belewing en jou getuienis sal wees, hy is die herder wat goed is. Baie goed is. Kan die bedieningsspan asseblief vorentoe kom? Ons wil graag saam met mense bid. Die band gaan bly en musiek maak en ons wil jou hê, jy wat moeg en oorlaaid is, en jy wat gebreek is en geknak is, en onder die oordeel van mense gesneuwel het, jy wat dit nie maak nie, jy wat op hierdie stadium probeer survive, jy het hulp nodig, jy het gebed nodig, ons wil jou bedien. So hierdie ouens gaan die hele tyd hierso wees, totdat almal bedien is. Maar ons wil jou bedien. En vir die res van julle, dankie. Dankie dat julle gekom het, dankie vir julle toewyding, julle staan op en julle wil 'n verskil maak. Nie net in jou eie lewens nie, maar in die lewens van ander. Dit begin by jou. Dankie vir jou getroue dienswerk, dankie dat jy gekom het. Dankie dat jy die Here 'n geleentheid gee, 'n kans gee om iets vir jou te doen. Kom ons sluit ons oë. Here, ons kom na U toe en ons sê dankie. Dankie Here dat U hierdie spieelbeeld openbaar sodat ons kan kyk waar ons nog verkeerd is. Waar ons nog Here nie glo nie, waar ons partykeer nog kwaad raak vir ons instruksies en Here daardie morele dinge wat uitdagings is vir ons. Dankie dat U dit in die lig bring sodat ons daaraan kan werk. Heilige Gees, nie net is die krag nie, maar Here, U is ook die genade wat ons die krag gee om oorwinning oor sonde te kry. Ons het dit al reeds in Christus. Maar dankie dat U vir ons daardie manifestasie oor dit wat geestelik gebeur het, ook 'n realiteit in die natuur maak. U is besig om ons te heilig te maak, af te sonder. U is besig om van ons 'n peculiar people en 'n holy nation te maak. Dankie dat ons die stem kan hoor. Selfs in die donkerste uur is U nie stil nie. En Here, dankie dat geen uur te donker is nie, want U is die lig wat gekom het. U is die lig wat gekom het. Help ons om te sien wat U sien, sodat ons kan vra wat U wil is. U is goed, U is die herder wat goed is. Dankie dat U lewe neergelê het, sodat ons kan lewe. U wat vooruit sien, gee asseblief vir ons dit wat ons nodig het om te lewe. Ons bid Here vir die mense wat getroos moet word. Ons bid vir dies wat ver voel. Ons bid vir dies wat gesneuwel het onder sonde. Dankie dat U hulle regstel, optel, skoonmaak elke dag met U woord. U woord is die wasbak wat ons skoon was. Dankie vir transformasie. Dankie vir hulp. Dankie vir lewe. Ons bid dit in Jesus naam. Amen en amen. Mag die julle ryklik seën en dankie vir julle blessing. God bless julle, bye bye. So ons nooi julle uit, kom asseblief vir gebed. Ons is hier om jou te help. Baie dankie.